Welkom by ons lesing oor regering en bestuur. Vandag gaan ons die rol van die regbank in 'n land ondersoek. Die regbank is 'n belangrike tak van regering verantwoordelik vir die interpretasie en toepassing van die wet. Een sleutelfunksie is die beregting van geskille wat die oplossing van regsgeskille tussen individue, organisasies en die staat behels. Die regbank interpreteer ook wette en verduidelik die betekenis en toepassing van statute en regsbeginsels. Geregtelike hersiening is nog 'n kritieke rol, waar die regbank die grondwetlikheid van wetgewende en uitvoerende optrede beoordeel. Die regbank beskerm individuele vryhede en menseregte, verseker behoorlike proses en beskerm burgerlike vryhede. Dit is noodsaaklik om die oppergesag van die reg te handhaaf, te verseker dat wette konsekwent en billik toegepas word en regeringsamptenare aanspreeklik te hou. Ten slotte speel die regbank 'n deurslaggewende rol in die beregting van geskille, die interpretasie van wette, die hersiening van regeringsaksies, die beskerming van regte en die handhawing van die oppergesag van die reg. Dankie vir u aandag.